child I've become. Father, you're becoming so real to me. Geliefde, ek groet jou in die wonderlike naam van Jesus. Dit is vir my 'n kosbare voorreg om vanmiddag af te rond dit wat ons reeds gedoen het en gepraat het oor ken Vader se hart. Ek wil heel eers vir u sê, dit is onmoontlik vir enige mens wat bestaan om die dieptes en die heerlikheid van God die Vader in 'n beknopte paar lesse saam te gee. Dit is onmoontlik. God is net te groot. Hy is te groot in al sy heerlikheid, dat ons hom kan probeer saamvat in 1 of 5 preke. Dis nie haalbaar nie. Dit wat ek vir julle gegee het tot nou toe in 3 sessies, gaan ek afrond met 'n 4de sessie, net om vir jou sekere goed te gee, wat jy in jou hart moet opneem en moet vasmaak, dat jy Vader beter kan leer ken. Ons ken Jesus, want ons ken sy woord, die evangelies, die 4 evangelies, leer ons alles oor Jesus. En Jesus het uiteindelik vir ons gesê, as julle my gesien het, het julle die Vader gesien. So hy is eintlik die rolmodel van die Vader gewees. En ons is dankbaar vir dit wat Jesus ons geleer het. Ons het die krag en die heerlikheid van God die Heilige Gees, wat in ons bly en wat met ons is, wat ons leer, wat ons onderrig. Maar nogtans is dit vir die mens net nie haalbaar om die volle dieptes van die Vader se hart te leer ken nie. Ek gaan vir u bid, dan werk ons verder uit God se woord uit. Dan hoor ons wat sê God vir ons oor sy hart wat hy met ons wil deel. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons met soveel vrymoedigheid u troon van genade nader. Ons is so dankbaar dat ons vandag kan sê ons is seuns en dogters van God. Ons is kinders van die lewende God. Dankie vir die bloed van Jesus wat ons gekoop het. Dankie dat ons gereinig en geheilig is en dat ons aan u behoort. Ek bid, Here, bereik u kosbare doel. Ook vanmiddag is my gebed in Jesus mooi naam, Vader. Amen en amen. In die vorige gedeeltes het ek met u gepraat oor Vader se hart rondom sy liefde vir jou, rondom die feit dat ons geskape is na God se beeld en dat hy partydig is vir jou en dat hy vir jou omgee en dat hy homself raak sien in jou. Ons het gepraat oor die vrug wat hy by jou wil sien. Ons het gepraat oor die verlore seun wat terugkom huis toe en wat volkome herstel word. Ons het gepraat van ons hemelhuis wat Jesus gegaan het en gesê het, in my Vader se huis is daar baie wonings en dat hy ons kom haal en dat hy ons na hom toe vat. Ons het sekere grondgedeeltes in die teks gebreek oor die liefde van God, wat alle verstand te bowe gaan, vrede wat hy vir ons gee. Maar vandag wil ek met jou praat oor 'n ander gedeelte, sodat jy dit ook kan besef en dat jy kan groei in heiligheid, soos wat die Here dit vir jou wil sê. Die woord van die Here sê, God is heilig. Nou, dit is baie moeilik om 'n begrip van heiligheid uit te beeld en uit te dra. Ek gaan vertrou dat die Heilige Gees met jou werk rondom die gedeeltes wat ek met jou gaan lees, sodat jy dit kan begryp, dat jy daarom iets daarvan kan verstaan, dat God is heilig en dat hy van my en jou verwag om heilig te wees. Die Here verwag van ons, soos ons gehoor het, om vrug te dra, maar hy verwag van jou en my om heilig te word, heilig te wees, heiligmaking na te jag. En dan wil ek ook die gedeelte uitlig waar Vader ons tugtig
om ons te dissiplineer as ons ongehoorsaam is. Nie om ons dood te maak nie, nie om ons te slaan en uit te wis nie, nee, maar om ons te lei in die rigting waarin hy ons wil hê. Jy sien, vandag preek mense nie maklik oor heiligmaking nie. Hulle preek nie maklik oor die tugtiging van God nie, maar dit is deel van God se eienskappe, dat hy heilig is, en dat hy van ons verwag om heiligmaking na te jaag, dat hy van ons verwag om gehoorsaam aan sy woord te wees. Ek wil jou in die woord uitbedien, want dis wat jou krag gee. Dit moet jou anker wees in die lewe, wanneer jy die woord van God vat, en jy sit dit in plek in jou lewe. Broer, suster, vriend, dis die begeerte van my hart, dat die Here in en deur jou verheerlik moet word. Jy's wedergebore. Jy's gewas in Jesus bloed. Jy's gereinig. Jy's geheilig. Jy's die eiendom van die lewende God. Jy het op die geloofspad begin loop, en die Heilige Gees leer jou, en hy onderrig jou, en hy lei jou in die volle waarheid. Kom ons kyk, wat sê die Here rondom heiligmaking. Hy sê in 1 Petrus 1 vers 13, sê hy, daarom omgord die lendene van jou verstand. Omgord die lendene. Wat bedoel hy? Dit is soos die gordel wat jy omsit om jou broek vas te maak. Jy moet jou gedagtes omgord die lendene van jou verstand. As jy nou gaan kyk na die Joodse kleed, dan sal jy verstaan wat beteken die gordel. Ek gaan nie daai dieptes met jou doen vandag nie. In ons term praat ons van 'n belt. Hy sê omgord die lendene van julle verstand. Met ander woorde, kry jou verstand in lyn met wat God se woord sê. Dan sê hy, wees nugter. Wees nugter. Omgord die lendene van jou verstand. Kry jou gedagtes by dit wat God vir jou wil sê. Dat sê hy, hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. Vader het Jesus aan jou geopenbaar deur die Heilige Gees. En jy het volle genade by God gekry. Maar nou verwag God van jou om by deur van jou denke, jou gedagtes, jou verstand te vat en dit terug na Christus Jesus toe, wat die bron van lewe en krag en sterkte en genade is in die Here. Omgord die lendene van jou verstand. Moenie dat jou verstand rondhardloop, jou gedagtes rondhardloop met jou nie. Vat verantwoordelikheid vir jou gedagtes. Dat sê in die 14de vers, soos gehoorsame kinders, moet julle nie julle lewens inrig volgens die begeerlikhede wat tevore in julle onwetendheid bestaan het nie. Breek weg van die verlede en die gewoontes wat jy gekweek het in die verlede. Breek weg daarmee. Kry klaar daarmee, want jy die Gees van God in jou. Jy's 'n nuwe skepsel. Nou sê hy in die 15de en die 16de vers, maar soos wat God julle geroep het, heilig is. Soos wat God heilig is. Suiwer, sonder sonde, sonder ongeregtigheid. Hoor wat sê hy, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word. In ander woorde, jou hele lewenswandel moet jy daarna strewe om heilig te wees, omdat God heilig is. Moet jy heilig wees. Hy sê, omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Jy kan nie op jou ou lewens weggaan nie. Jesus het geen sonde gehad nie. Ons weet God het geen sonde nie. Ek gaan dit net nou met jou werk.
Maar ons wat vrygekoop is, losgekoop is, gereinig is, geheilig is in die bloed van Jesus, wat die eiendom van God geword het, wat sy seuns is, wat sy dogters is, wat sy kinders is, moet dit in ons gedagtes bære. Ons moet heilig wees, soos wat God heilig is. Luister wat sê hy. Hy sê in Hebreërs 12 vers 14, jaag die vrede na met almal, en die heiligmaking, waarsonder niemand die Here sal sien nie. God is heilig, broer. Suster, God is heilig. Vriend, hy is heilig. En hy verwag van ons as sy kinders, om heiligmaking na te jaag, te breek met die sonde, uit ons lewens uit te kry, om ons harte in rein te kry, deur ons belydenisse. Jy sien, heilig is God, en hy verwag van ons om heilig te wees. Kom ek lees vir jou, ook 'n bietjie uit Openbaring 4 uit, oor die skrifte wat praat, oor aanbidding, in die heerlikheid, van die troonsale van God. Ek begin met te lees van die eerste vers af. Hy sê, na hierdie dinge het ek gesien, en kyk, 'n geopende deur in die hemel. En die eerste stem wat ek gehoor het, soos 'n bassein, met my oorspreek het gesê, kom op hierheen, dat ek jou kan toon wat na hierdie dinge moet gebeur. Nou kom Johannes, wat op Patmos is, en hy sê, dadelik was ek in die gees, en kyk, daar staan 'n troon in die hemel, en een wat op die troon sit. Toe hy in die gees kom, toe word hy deur die Heilige Gees, ons weet, hy was hier waarskynlik in 'n visioen, was hy tot in die heerlikheid van die voorportale en die troonsale van God gewees. God gee dit vir hom genadiglik, dat hy dit kan neerpen, dat ek en jy vandag kan sien, oor wat gebeur in die troonsale van die hemel. Kom ons kyk wat sê hy. Hy was in die gees, en dadelik was hy in die gees, en kyk, daar staan 'n troon in die hemel, en een wat op die troon sit, en hy wat daarop sit. Kyk net, hoe lyk God, en hoe lyk die troon, dat hy sy heerlikheid kan begryp. Hy sê, en hy wat daarop sit, het in sy voorkoms gelyk soos die steen jaspis en sardius, en rondom die troon was 'n reënboog, wat in sy voorkoms gelyk het soos smarag. Ek dink dit moes verskriklik gewees het, toe God vir hom die troon wys, en hy sien wie op die troon sit. Luister hoe praat hy. Hy sê, rondom die troon was daar 24 trone, en op die trone was daar 24 ouderlinge, bekleed met wit klere, en het goue krone op hulle hoofde gehad. Ons kan baie bespiegel oor wie sê die 24 die algemene lering is dan die 12 apostels is, en die verteenwoordiging van die 12 stamme van Israel, maar hulle is in spierwit klere, sit hulle op trone, rondom die troon van God, en daar het weerligte, en donderslag, en stemme uit die troon uitgegaan, daar waar God sit, en die heerlikheid daar was, het daar donderslag uitgegaan, 4 fakkels, en die 7 geeste van God, het voor die troon gebrand. Dit moes 'n verskriklike gesag vir Johannes gewees het, maar ek haas my, want ek wil graag by die aanbiddingsdeel uitkom. En voor die troon was daar 'n see van glas soos kristal, en in die middel van die troon, rondom die troon, 4 lewende wesens, vol oë van voor en van agter. Ons het nie genoeg tyd om hierdie 4 lewende wesens in gedetail na te gaan nie. Maar in die 4 lewende wesens en die 24 ouderlinge, luister 'n bietjie, en die eerste lewende wese was soos 'n leeu, die tweede en die tweede lewende wese was soos 'n kalf, en die derde lewende wese het 'n gesig gehad soos 'n mens, en die 4de lewende wese was soos 'n arend wat vlieg. Hierdie dierebeeld 'n sekere simboliese voorstelling uit. Maar hoor wat gebeur nou. En hierdie 4 lewende wesens
het elkeen vir homself 6 vlerke gehad. En hy was rondom en van binne vol oë. En dit sonder ophou, dag en nag, sonder ophou, dag en nag, het hulle uitgeroep, heilig, heilig, heilig. Hulle het dit beklemtoon, God se heiligheid word 3 maal beklemtoon, wat sy eienskap van heiligheid is, sodat ek en jy dit kan begryp. Ons kan nie maar praat van die ou baas daar bo, die baie mense sê, die ou baas daar, weet jy wat, God is heilig, hy is heilig, omdat hy alwetend, alomteenwoordig is, almagtig is. Alles kan ons aan God toeskryf, sonder begin, sonder einde. Skepper en maker van alle dinge. Jy kan dit die een na die ander een uitnoem. Hierdie hemelwesens roep uit, heilig, heilig, heilig is die Here, God almagtig. Hulle besing en aanbid sy almag, sy heiligheid, sy grootheid, sy krag, sy alwetendheid. Hulle besing en bring aanbidding na hom toe vir wie hy is. Elke keer wat hulle dit uitroep, hoor wat gebeur, want die lewende wesens heerlikheid en danksegging gee aan hom, wat op die troon sit, wat tot in ewigheid is. Val die 24 ouderlinge neer voor hom, wat op die troon sit. Dit moet verskriklik wees. Luister mooi, ek dink dit moet verskriklik wees. En hierdie gees van aanbidding voor die troon van God, terwyl hierdie lewende wesens uitroep, heilig, heilig, heilig. Hulle beklemtoon die eienskap van heiligheid voor God en van God uit. Hulle besing dit, hulle aanbid hom. Die 24 ouderlinge val neer, elke keer wat hulle dit doen. Kan u indink, wat se tipe aanbidding is dit? Dis uit die troonsale van die hemel uit, wanneer jy God op so wyse in sy heerlikheid ken en besing. Dis hoekom Vader dit vir jou gee, dat jy kan sien, maar hoe aanbid hulle hom in die hemel, en dat jy ook jou hart kan rig om God te aanbid in heiligheid. Die Here wil vandag vir jou vat langs die pad van 'n lewe wat toegewy is aan aanbidding. Kyk wat sy val die 24 ouderlinge neer voor hom wat op die troon sit, en aanbid hom wat in alle ewigheid lewe, en werp hulle krone voor die troon neer in erkenning. Hulle haal hulle krone af voor hom wat op die troon is, en hulle aanbid hom. Hulle aanbid hom vir sy almag, vir sy ewige heerlikheid, vir sy krag, vir sy skoonheid, vir sy reinheid, vir sy pragt, vir sy praal, vir sy majesteit, vir sy luister, is hulle besig om hulle krone neer te gooi voor hom wat op die troon sit. Dis aanbidding. Hulle hele wese strek dit uit. Hulle val neer voor hom. Hoeveel maal val ons neer voor God, wanneer ons sy heiligheid en sy grootheid besing, en daar ooit in ons lewens 'n tyd aangebreek, wanneer ons voor God neerval, en hom aanbid wat heilig is, wat soewerein is, wat almagtig is, wat alwetend is, wat alomteenwoordig is. Sy heerlikheid. Hoe lyk my en jou aanbidding voor God? Die Here skryf dit vir ons neer. Kyk wat sê hulle sing. U is waardig,
O Here, U is waardig. Weet jy, dis woorde wat elke kind van God kan sê. Here, U is waardig. U is lofwaardig. U is aanbiddingswaardig. U is hoog. U is verhewe bo alles. Luister wat sê hy verder om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag. Hoeveel maal het ek en jy dit al gedoen? Is ons te skaam? Voel ons verleë? Broer, suster, God wil hê jy moet jou alles vir hom gee. Hy's nie tevrede as jy iets terughou nie. Hy wil jou aanbidding hê. Hy wil alles van jou hê. En dis hoekom jy vandag moet weet, God is heilig. Hy verwag van jou om heilig te lewe. 'n lewe van afsondering. 'n lewe van toewyding. Dat jy die gedruis en die gejaagd van die wêreld uitkom. Miskien gaan dit jou kos om met jou vriende kring te breek. As hulle jou in sonde aftrek. Wil God sê breek met hulle. Kom onderuit en sonder jou af, want God het 'n behaag in heiligheid. Dit kos 'n prys. Dit kos 'n prys om God te dien. Dit kos 'n prys om God te aanbid. Dit kos 'n rein en 'n skoon hart. Soos wat die woord van God sê. Wie mag klim op die berg van die Here? Wie mag staan in sy heilige paleis, sy tempel, van sy heilige berg? Hy wat skoon van hart is en wat heilige hande kan ophef na die hemel toe. Hoe lyk ons harte? Die bloed van Jesus reinig ons harte. Hy was ons, hy vergewe, hy spreek vry, hy reinig jou gewete, sodat jy heilige hande voor God kan oplig in aanbidding. Psalm 24 en Psalm 15. Wie mag klim op die berg van die Here? Wie mag staan op sy heilige paleis, sy heilige berg? Hy wat rein van hart is en wat heilige hande kan oplig na die hemel toe. Weet jy, broer, suster, hierdie hande moet jy kan oplig, jy moet 'n rein hart voor God hê. Dit maak die verskil. Hy sê jy is waardig, o Here, om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want U het alles geskape en deur U wil bestaan hulle en is hulle geskape. Deur U wil is hulle geskape. God soek jou heiligmaker. Hy soek jou toewyding. Hy soek jou aanbidding. Hy soek jou lofpryse. Moenie skaam wees vir dit nie. Wanneer God homself wil verheerlik in jou lewe, doen dit onbeskaamd. Ek wil graag met u kort praat oor Vader se hart rondom tugtige. Jy sien, jy weet nou, Vader se hart is daarop gerig dat jy heilig moet wees, want hy is heilig. Maar nou kom Vader en hy praat met jou oor tugtiging. Dit is die gedeelte wat nie een van ons baie lief is voor nie. Trouwens, ons is deesdae verbied om ons kinders te tugtig. Ons is verbied, dis teen die wet om dit te doen. Maar kyk wat sê God se woord. Hy praat in Hebreërs 12 vers 5. Hy sê, my seun, ag die tugtiging van die Here nie gering nie. Ag die tugtiging, wanneer God jou tugtig oor jou ongehoorsaamheid, hoe hy dit doen, ag dit nie gering nie. En beswyk nie as jy deur hom bestraf word nie. Jy sien, ons almal weet, Jesus het liefde aan ons kom uitleef. God is liefde. Jesus het ons lief gehad toe homself aan die kruis gegee het. Dan weet ek en jy moet gehoorsame kinders van God wees. Die Here te baat daarin. Ek lees weer daai vers, die B-gedeelte Hebreërs 12 vers 5b. Hy sê, my seun, ag die tugtiging van die Here nie gering nie. En beswyk nie as jy deur hom bestraf word nie. God bestraf ons ook, want hy's lief vir ons. Hy vergewe ons. Dit het ons gesien uit die verhaal van die verlore seun.
Hy vergewe menigvuldiglik, broer. As jy gaan bely en jy sê jy's jammer, ag weet jy, kyk vir jou soos ons uit daai verhaal het kyk, kom jy nog van ver af en sê het vergewe, herstel, volkome. Maar hierdie selfde God wat liefde uitbeeld, beeld geregtigheid ook uit. Ek en jy is geregverdig in Christus Jesus. Hy beeld dit uit, deurdat Jesus vir ons gesterf het aan die kruis. Deur een persoon het sonde in die wêreld ingekom, Adam. En deur een persoon, Jesus Christus, het ons vrygekom van ons sonde. Kyk wat sê hy, Hebreërs 12 vers 6 en 7, hy sê, want die Here tugtig hom wat hy lief het. Liefde en tugtiging loop hand aan hand. Jy kan nie liefde en tugtiging skei nie. Ons wil altyd konsentreer net op die liefde. Net op die genade wat volkome deel van God is. Dit is God. Maar ons gesien God is heilig ook. En ons het nou gesien God tugtig ook die wat hy lief het. Die tugtiging en die liefde loop saam. Hy sê dit. Hy sê, want die Here tugtig hom wat hy lief het. En hy kastei elke seun wat hy aanneem. Gaan kyk 'n bietjie wat beteken die woord kastyde. Weet jy, hy straf jou as jy verkeerd gedoen het. Hy's genadig, hy's barmhartig, hy's vol van goeie keel. En as jy bely, vergewe hy. Hy's gou om sagmoedigheid te bewys. Maar hy sê, hy kastei die een wat hy aanneem. Hy sê, as julle die tugtiging verdra, behandel God julle as seuns. As julle die tugtiging verdra, behandel hy jou as seuns. Dan sê hy net daarna, want watter seun is daar wat die Vader nie tugtig nie? Watter seun is daar wat die Vader nie tugtig nie? Hy kom en hy sê in die 8ste vers, maar as julle sonder tugtiging is, wat almal deelagtig geword het, dan is julle onegte kinders en nie seuns nie. Ek lees hierdie vers weer. Hy sê, maar as julle sonder tugtiging is, luister mooi, jy moet gedissiplineer word. Jy moet rigting op jou geestelike pad kry. Soos wat ons kinders tugtig, nie om hulle te vermoor of uit mekaar uit te ruk nie, maar om vir hulle rigting te gee, om hulle gedissiplineerd op die gesonde weg te sit. Dit gaan nie oor verwoesting nie. Dit gaan nie om jou kwaad uit te haal op hulle nie. Dit gaan daaroor God wil hê jy moet gehoorsaam in die rigting stap wat vir jou uitgebaan is, wat hy vir jou gee, wat die regte rigting is, waarin jy vrede en blydskap, gemoedsrus en kalmte sal beleef en ervaar. Tugtiging en liefde gaan saam. Kom ons kyk weer, hy sê, maar as julle sonder tugtiging is, wat almal deelagtig geword het, dan is julle onegte kinders en nie seuns nie. As daar nie tugtiging plaasvind nie, is daar nie liefde nie, dan is jy 'n onegte kind. 'n Onegte kind. En jy's nie 'n seun van God of 'n dogter van God nie. God wil dit duidelik by jou laat vandag. Heilig maak hom omdat God liefde is, omdat God regverdig is, omdat hy sy geregtigheid in Christus geopenbaar het. Dis alles, ja. God is genadig. Maar nou kom God en hy sê hy's heilig. En ek en jy moet heilig wees. Ons kan nie op ons ou lewensweg aangaan nie. Dit het ons gehoor. Ons moet bekeer, ons moet wegdraai, ons moet breek met ons sonde. Dan kom ons by ons aanbidding. Wat ons gesê het, kyk hoe lyk heilig. Heiligheid in die hemel, waar hulle God aanbid, uit suiwer hart uit. Ek glo hulle kon nie eens gesondig nie, want hulle is daar met sonde nie. Maar weet jy, en ek kan God ook loof en prys, omdat ons die bloed van Jesus het, wat ons reinig, en wat ons heilig. En dan praat hy oor die tugtiging. As jy 'n egte kind is, as jy 'n seun is, as jy 'n dogter is, dan moet jy die tugtiging waarmee God jou tugtig, omdat hy jou liefhet, verdra. God seën jou vandag met hierdie eienskap van die Here, van heiligheid, regverdigheid. Ja, en dat hy sy kinders liefhet en dat hy hulle ook tugtig. Sit dit in jou geestelike
wese neer. Skryf dit op die tafel van jou hart en jou gedagtes. En wanneer jy getugtig word, moenie murmureer nie. Dis uit liefde wat God dit met vir jou doen, sodat jy as kind van hom kan leef in sy heerlikheid, geoefen in alle geestelike dinge. God seën jou met hierdie woord. Ek bid vir jou, al vra ons die seën van die Here op sy woord. Vader, baie dankie vir die mooi voorreg en die geleentheid wat ons gehad het, om ook uit u woord uit te kon leer, dat God is heilig. God is heilig, en dat u vir ons sê, wees julle heilig. En dat ons kon sien in die troonsale van die heerlikheid van die hemel, in die aanbidding van die ouderlinge, en die wesens wat uitroep, heilig, heilig, dat ons dit kan sien. Ek bid my God, bereik u doel in ons aanbidding, dat het groei van krag tot krag, word verheerlik hierin, en ook Vader, wanneer u ons stigtig, dat ons sal besef, ons is seuns, en ons is dogters, ons is egte kinders van die Here. Ons beswyk nie, en ons murmureer nie, oor die tugtiging nie, want ons weet, God tugtig wie hy lief het. Hy tugtig die wat hy lief het. Dis deel van u eienskap. Leer ons dit, onderrig ons hierin. Ja, Here, stig ons, en bou ons op en verkwik ons hierin. Is ons gebed, ons bid dit in Jesus naam. Amen en amen. God seën jou met hierdie woord. Laat die vrede van die Here jou deel wees. Die blydskap in die Heilige Gees by jou bly. Ja, God homself net aan jou openbaar. Is lief vir jou, ons gesels volgende week weer. 'n mooi en 'n geseënde dag vir jou. Amen en amen. I stand drawn by your hand from a life of heartache, fear and despair. Your body, it was broken, your blood shed for